Welkom bij de bier hier. Ons is probeer. Het is 2019 en hierdie is episode 1, amtelijk. Ja. Well, ons het probeer laatste keer episode 1, ons maar dit het nie een goeie tijd gewees nie. Bier my nou. Wat is een bier, okay. Verras my. Jo, het is een zware bier. 9-inch ale van Red Rock. Wow, is Red Rock wat sal by Shamrock staan? Ja. Hoopelijk is hierdie een nie te bad nie. Rijks is een bier. Ja. Right. Hoe smaak hy? Is baie lekker, behalwe wat ek door my hele gesig gegooid net, maar is ook my broek ook. Proef soos die bier wat ons by Shamrocks drink. Ja, is net bietjie meer bitter. Ja, sevens. Maar ja, die nasmaak breek nou. Ja. Bier ASMR. Bier ASMR. Oké, okay, so. Wat gaan ons doen vandag? Nie veel van die PVA nie. Nie veel nie. Maar net een biertje drink, een paar biertjes drink en gesels. Ja, talk bietjie sien wat is op... Reddit. Ja. Hey, wat is daai? Sweeties wat ek gesteel het by John Kalse trouwe. Salaire. Wat? Eclairs. Eclairs, ek nog as een ace. Amper ace. Kijk, daai tweede dingetje lyk. Als een ace op die einde. Ja. Yeah. Oh, ja, ek sien. Die onderste boog gelees. Ja. Okay, so, ons moet probeer meer Afrikaans praat, oor dat dit in Afrikaans is. Ja, dus... Ons probeer nie heeltemal Afrikaans te wees nie. Ons is probeer. Ons is probeer. Dis ons nuwe slogan. Ons is probeer. Ja, nee, kyk. Ja, 2019. Ja, het jy enige nuwejaars resolusies? Nee. Oké, okay, cool. Ja, ja. Ek het gedink, ek het soos vorige jare nog nooit rarig een gehad nie. Mm. Want ek het nooit rarig gedink. Maar dalk denk ek moet ek hierdie jaar. Dit is bietjie laat om een te maak seker. Ach kak man, daai is soos procrastineer. Procrastineer met my New Year's resolution. Ja. Ah, so dat, ons is 3 dae in die nuwe jaar in. Ah shit, is 2020, ek het vergeet. Skroefie Anne is 353 daal. Ja. Procrastineer met my New Year's resolution. Nie gaat ons. Ei. Ek like hoe ons procrastineer een ding gemaakt het nou. Ja. Ja. Dalk moet ons het net Google, want dit plan my verskrikkelijk. Tik daar shit in translate in. As jou... What the fuck? Procrastin. Maar iets is nie, my keyboard is nie lekker nie, so kom. Procrastinheid. Ek was amper reg gewees. Uitstel. Nee man, kan nie wees nie. Ek stel hierdie uit. Hierdie woord is uitgestel. Oh, nou dat ek het nou die Wikipedia op uit, het jy al 5 Leaks to Hitler gespeel? Nee. Ok, so jy gaan op Wikipedia. Ok. Hierdie is nogal pretty weird. Dan hier aan die kant, kan jy sê random article. Oh, ja. So hy gooi vir jou random shit uit. Ja, Paul Hode. Ja. What the fuck is a Paul Hode? Alien, wat is dit? Een of ander Greek meaning for path of a pole. Dis as jy details of a spinning body may impose restriction on the mind. Wow, hierdie klink soos wetenskap school en ek nie baie goed gedoen. Wetenskap school, ons is probeer. Wetenskap okay. Op school. So, jy vat a random artikel. Mm-hmm. Dat jy 5 leaks om by Hitler uit te kom. Die okay. Artikel van hom. So, ons gaan... Oh, damn. Jy het gegaan met Isaac Newton. Okay? Kijk. Ons gaan. Ons moet iemand kry met 'n Duitse naam. Ja, soos jy kan... Dis baie makkelijk. Dis rarig nie. Okay. Jy soek net vir al die blauw links. Ja, ja. En dan goed wat jy dink, kan jy daarna toe vat leak hê. Okay. So, daar was 1 leak geweest. Okay, my beurt om die volgende te kies. Alright. Okay, gaan bietjie af. Ons soek 'n naam. Daar, John Locke. Ons gaan met John Locke. Ja, raai bra. Weet nie wie hy is nie. Hy is okay. Filosoof gewees. Okay, was 2 kliks gewees. Ja, 2 kliks in 'n droom. Ons het so baie catchphrases hier episode, ons record al 5 in die tou. Daar's Great Fire of London. Weet of jy, dit lyk nou 'n interessante kliek. Dit is baie moeilik as jy goed lees en ek het nie idee waar ons is. Dit is op, in die middel van die screen. Ja, bietjie af met jou regs. Ja, dat is die Great Plague en dan Great Fire.
Okay. Dit was in 1666. Okay, nou was 3 geweest. Nou moet mens dit begin nou ernstig raak. Okay. Ons moet nou iets. Okay, the River Thames sal 'n goeie een wees, want dit was probably gebom geweest op 'n stadium in die Tweede Wêreldoorlog. Yes, kom ons soek net 'n bietjie verder. Ons het nou 3 kliks, so ons het nog 2 kliks oor. Yes, so daar behoort iets te wees van World War 2. Ja, maar dit sal nie, want hierdie was in 1666. Ja, maar hulle praat altyd oor ander kak. In 1942, na 200 jaar omtrent na 1966, was World War 2. Okay, maar kies jy maar wat jy want. Van al die Thames River toe, soos the Tower of London. Dis wat om. Oh my word, wat is die kanse? Daar sê, jy het ook gehighlight. Ja. Ons het gewen. 5 ons het vir Hitler gekry in 5 kliks. Oh my word. Hierdie biertjie is nogal lekker. Ja, is actually nie te bad. Ek geniet hom baie. Is 'n 9-inch ale gemaak deur Red Rock Brewing Company hier in Suid-Afrika, neem ek aan. Hier is nie 'n sponsored video nie. Nog nie. Nog nie. Hashtag Red Rock. En dis ook nie 'n video nie, dis 'n podcast. Red Rock, as jy luister. Jy die persoon Red Rock. Ja, as jy luister. Oom Red Rock, ek soek 'n bier vir die bieruur. Ons is probeer. Het daar nog in jou lewe gebeur van die nuwe jaar en is? Van nuwe jaar? Ja, van tanden borsel van laas jaar af? Ja, ek het ongelukkig. Nice. Teen my wil. Hulle sê iemand jou forceer. Ja, 9 out of 10 dentists. Oh, nice. Wat was met die een nou wat nie een was op die ding nie? Nee, hy het nie opgedag nie. Denk hy het geblabbeleer na die nieuwjaars. Gepraat van nieuwjaars, ons was baie rustig geweest. Ja, die volgende dag was nie so lekker geweest nie. Ja, ek het nogal nie te great gevoel nie. Ja, ek ook nie. Ek het hom geopen soos ek die vorige jaar geopen het. Met 'n kotsie. Ja, daarom is hierdie keer die toilet. Hierdie keer was ek net bewus van hom. Ja, ons was nog by jou nuwejaarsresolusies. O ja, nuwejaarsresolusies. Yes, ons het totally off track gegaan. Ja. Ons het soos geprokrastineer. Ons was by Hitler. Ja. Sien, dis wat prokrastineer doen. Dis nie eers 'n woord nie, ons maak dit nou een. Okay. Uitstel. Ja, ons het dit uitgestel. Tot nou toe. Ja, nee, ek het nie. Ek het nog nooit regtig een gehad nie. Maar ek dink is tyd. Bietjie meer oefen hierdie jaar. Is dit die... Ja. Okay. Want laas jaar... Ja, dit was nie 'n goeie tyd. Dit was nie... Nie. Ja, nee. Ek het my biceps geoefen laas jaar. Ja, ek het, denk ek, 2 jaar terug laas geoefen. Shit, ja. Nee, wacht. Nee, ek het soos staf gedoen laas jaar, maar ek nie rarig. Ja, nie soos gecommit. Gecommit vir oefen nie. Want ek het squash gespeel en... Well, ja, ons, ja, jy het baie meer as ek squash gespeel. Ek het so nou en dan gaan draf, maar dit het opgehou. Ek het fiets gereis nou en dan, maar dit ook opgehou. Ja, ek het oorweeg om dit te begin doen, toe dit so 17 rand per liter petrol was. Ja. Is daarom nou weer bietjie af? Bietjie af, dat is nou 14 rand fiets. 13 rand 40. Of, ja, is het al af of moet het ja, nog nee, af? Ja, nee, is af. Ja, ek het gister soos 200 rand ingegooid, toe is my kar amper vol. So, wow. What the flip. Ek dink was iets fout met my kar. Met die petrol is nie goed genoeg genoeg. Tye wat ons in lewe. Ja. Of jou tanks het baie klein. Dit is ook baie moontlik. Ja. Maar ek het laas soos 500 rand ingegooid om vol te maak. Want hy het jy soos 200 rand a dag ingegooid met JMPs. Ja, dit was nie goeie tyd. Ja, nee. Ja. Lekker. Maar ja, oefen is een van hulle. Mm. Ja, en ek kan nie raar gaan nog iets anders dink nie. Maar net aan hoe soos gitaar speel. Yes, ja. Ja. En soos meer commit aan die podcast. Ja. Minder procrastineer. Ja, minder uitstel. Minder uitstel. Die oefen klink van jy nogal na goeie... Ja. En, goeie ding. Dalk bietjie by die gym aansluit. Ek het gedink daarin, maar... Dis een ding wat ek deesdae soos niks lus het voor nie, want ek sien lus om eers huis toe te gaan en dan gym toe te gaan nie. Ja, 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 as ek het doen, sal het voorwerk wees. Dus ek, voorwerk? Ja, ek, maar jy reis hoeveel werk. Ek rei al half 6. Ja. En ek wil nie nog vroeger as dit soos half 5 opstaan, 'n uur gym
en dan werk te rijden. Ja, ek het redelijk tijd. Ek stond zo 7:30 op om 8:00 bij die werk te wees. Kijk, ek het tijd in die middag. Oei, ja, dit is nou weer makkelijke vroeg te laat. Ja, maar ek is niks lus in die middag nie. Ja, dis ook nou weer, as jy van die werk afkom en draai. Ek denk tot jy in die routine kom, dan sal dit fijn wees. Ja, zeker, maar... Het is net om dit te begin, ja. Want dan is het soos, ja, yeah, ek kan nou op die bank leef, of ek kan nou busy job, of ja, wat ook al. Ja, iets in die lijn. So ja, ek glo, as ek het doen, sal dit in die ochend wees. Dat is dalk nie een slechte ding nie, want as ons hierdie meer gereeld doen, gaan ons baie meer bier drink. Ja, nie dat ons leidiglik nie baie bier gedrink het nie, die afgelopen ruk. Ja. Of altijd nog. Seker hoekom... Die oefen ook so lijkt as het lyk. Ja. Ja. Wat? Wat? Ek weet nie. Ah, en verder, iets anders of nie? Bietjie meer game hier jaar. Gay? Game. Bietjie game is okay. Dat is a game by Wonderpark. Dankie. As jy een game gesoek het. Oké. Okay. ek weet nie wat jy met game wil doen nie, maar jy kan so toe gaan. Nee, soos ek wil fysisk, ek wil bietjie meer speelietjies speel hier jaar. Ja. In die digitale formaat. Wel, jy het goed begin hierdie December. Yes, so. Ja, finally vir my bietjie PlayStation 4 koop. Ja. Want ek het besluit, ek gaan nie R20,000 spandeer om my rekenaar te upgrade nie. Ja. Want myne is bietjie oud. Dis tragies om so... al rekenaar technologie gaan redelijk vinnig. Ja, dis soos ek bedoel, ek het daai tyd om 23 betaal, ja. En dis 5 jaar terug. Ja, 4 jaar terug. Sodra jy soos, jy dink jy koop die nuwe ding en dan 2 weke later kom by ander ja. Nuwe ding uit. Ja, maar dis daarom soos, meeste van die okay. Kamies nog speel. Ek wil tot nou ja. Toe het ek nog alles gespeel, so. Dit bly lang in, yes. In aksie. Ja. Ek weet nie waar die woord daar erg is al voor nie. Ja. Ja, ja, voordat jy met retire yes. Aftree, Afrikaans. ja, so PlayStation 4 gekoop, ja. Jy had hem al te veel gehad op game spandeer. Ja. En so ver geniet ek het baie. Baie, baie. Dis so goeie tyd. Ja. Nou sê, welkom terug by die bier hier. Ons was gauw 10 minuten breek gevat, wel in my drome... is het 10 minuten later. En jylle was in een advertentiebreek gewees. Daar, as ons nou nog groot is, was dit nou een sponsor. Een sponsor area. Aria. Aria. Shit. Afrikaans, Christen. Fucking. Come on, man. Ach, damn it. so, die was van jou sponsored jou borg. jou borgskap. Jou borgskap kon boodskap, gewees het. Waar, jou borgskap. Waar, wat ook, jou borgskap. Boodskap. borgskap. Kijk eens een tangtooster. Borgskap, borgskap. Oh ja, dan breek al klaar. Borgskap, boodskap. Boodskap, borgskap. Ja, kom eens kijk bykie wat hier op aangaan. Ja, so denk ons gooi bykie oogie op Reddit. Ja. Sal vir jou die snakse foto's uitlees. Uitlees. Want hier is nie die grootste formaat nie. Ons sal dit probeer in Afrikaans uitspreek. hierdie is een Lord of the Rings meme, ja. Wat in R gaming ingekom het. Je weet waar het gaan, nee. Ja. Is Diablo so. Ja, ja, dis nie net Diablo nie, dis maar net die oor algemene prentjie van hoe wat Blizzard nou is. So Blizzard het so'n bietjie achteruit gegaan. Ja, en hulle was nogal soos die sweetheart gewees van die... Ja, hulle het altyd hulle games eerste gebring en dan in-game purchases. ja, die mense wie hulle goedkoop het hulle altyd eerste gesit. Ja. En nou sit hulle meer soos hulle corporate agenda. Ja, dis wanneer hulle marketing gedeelte een groter sê oor alles het as... Ja, die ander developers, ja. Ja. True. Maar wat kan jy doen as een developer? Dit is nie veel wat jy kan sê as... Hulle vir jou sê, weet dis hoe dit moet wees nou. Basically, en ja. Jy werk maar net daar. Ja. Ja. Ja, dit is nogal depressing. Ja. Ek dink dis ook om meestal van, ek dink baie van hulle developers het soos weggegaan daar. Ja.
Maar dis gewoonlik kom al iets goed daar uit, soos dit miskien gaan die company, ek twyfel of hulle gaan doodgaan, alles buite groot. Want kyk, soos die ouens wat Diablo 2 gemaak het, is nie dieselfde ouens wat Diablo 3 gemaak het. Ja. Ek dink daai ouens het oorgeskuif na Path of Exile of iets in daai lyn. Okay. Maar gewoonlik vorm hulle weer hulle eie gaming studio. Ja, hulle gaan doen hulle eie ding. Aan soos hulle projects wat hulle yes. So dis ja. as jy daar klaar is, nog 'n biertjie sal lekker wees, dankie. Ja, ons drink nou 'n Stellenbrau. Ja, tweede craft biertjie vir die sessie. Tweede craft biertjie hier. Sessie, is dit die regte woord? Ek dink hy kom uit, Stellenbos uit. Dit sal net sin maak dat as hulle daai Stellenbrau gebruik. Ja, en dit staan bo op die borrel voor. Ja, natuurlik. Fucking borrels. Ja, jy dit so, oor vertel? Dis ook 'n lagertjie. Kan ek jy net een ding sê? Hulle praat leens! Het kom nie uit Stellenbos uit nie, as jy dat bo sien, produced in Namibia. Wow, kan jy geloof? Hoe kom staan dit dan voorop? Stellenbrau, e-mail ons met die sponsorship, ja, en ons, dan verduidelik jy hoe dit werk. Ons wil navraag doen. Jylle kan iemand op ons podcast sit, ons het een mic. En bring bier saam. Een krat, tenminste. En borg ons. Hier is John Kaal. En hier is John Kaal. Welkom John Kaal. Welkom bier. By die bier hier. Assai. So, kan jy op die skerm sien, is alles mooi en duidelik? Nee. Absoluut niks daar lees. Dis okay, ons sal vir jou uitspreek. Welkom by die bier hier, Jonkal. Ag, baie dankie. Ons het, dit is ons eerste gas hier so, 'n onverwagse gas, ja. Aangesien ons gasse vir die braai te vroeg opgedaag het. Dit is... Dit is al 6 uur, dis eindelijk redelik op tyd. Dis net ons wat laat begin record. Ja, ons het bietjie laat begin record. Ja, ons nog, ek gaan nie sê, is een slechte tyd. Hou hom so. Soos wat jy hem so suig. Soos wat jy... Soos ja. M&M wat die mic gaan drop. Ja, jy kan op 10 jou mond ook hou. Oké. Was hy? So, is een rapper met hier. Is dit, ja, is dit nie, die rooi is net nie so... So cool nie. Ja. Like soos een clown concert. Nee man. Doch, daai was op pad na ander plek toe. Is hier nou die ruis van die bier hier, of wat gaan hier aan? Alright, so, ja, Jokal, ons het net een bykie oor New Year's Resolutions gepraat. O ja. Ja. Wat jou New Year's Resolutions? Actually, te begin gym. Is het? Yes. Wat? Ons het een running theme hier zo nie gaan. Actually, minder bier te drink, maar ek contemplate dit nog. Ja, daar is hier gaan bykie moeilik wees vir die mense van die bier hier. Ja. Ja, die is letterlik in die titel. Ons is nog eers een uur in en ons het ook al twee bieren in. Wat is julle New Year's Resolutions? Wel, ek het gesê meer oefen, en dis basis dit. Ek het nooit rarig een gehad tevoreen nie. Jy was actually groot gebouw op het eind. Ja, Christel was huge. Hy was absolute unit. Ja, nie dat ek sê, jy is nou klein nie. Ons het chonga. Hy sê, ek het dik geraak. Wat gerui aan? As gevolg van die bier hier. Ja, ons het nog eers... Ons bier hier al baie lang. Ons het nog eers een ordentlijke aantal episodes nie, en... Die bier is die oorzaak van alles. Op die stadium. Ja, dis pretty much wat het is. Dis waar die idee van aangekom het. Ons was keen om iets soos dit te doen. Ja. En ons het net altijd shit gepraat as ons keier. So, why not maar, bring it together? Ja. Justifiable alcoholism. Nou geer het my rede om elke naweek R300 op drank te spandeer. Ja. Nie dat ons so iets doen nie, ons wil gesponsor word. Ja, sponsor ons, sponsor die bier. Stellenbrau, breweries, wat nie in Stellenbos uit is nie. Ek het actually nou toe ook in Namibia gesneed dit gedrink. Is het? Is nie te baie nie. Dis een baie lekker bier. Hoe was Namibia? Die het baie vannag. O, ja. Moeg raak, ja. Hoe was Namibia? Dit was, kyk, gatkant van pis warm. Dit was so elke dag so boe 40 graden, so. So jou eiers het so bietjie gekook. Yes, mens kon nie. Ja, versigtig as jy gaan sit, soke goeders. Ja, was jy dan meer in die woestijn gedeelte, of meer kus gedeelte? Ja, meer woestijn, bosveld. Ja, dit is, maar dit is letterlijk net klip. Die ding is in die onder, kwijt jy in jou hele bed pap nat, en dan, ek sien jou gezicht, maar nou nie check, Valkie. Hashtag newlywees. Jy is nodig om daai in te maak nie, jy het homself gemaakt, maat. Maar jy sê, het was een lekker vakantie? Ja, het was lekker geweest. Net, ja, is baie nice. Net warm. Ja, ja. Nou, we hebben kwaad warm. Hoe was die sterren al geweest? Ons het actually vol maan gevang. Wat nice was, hy baie laat opgekom. Het soos eerst is 10 uur opgekom. Jy het een paar uur om te sien. 10 uur so kan, dan kan jy actually flip en baie sterren sien. Gepraat van sterren. Gepraat van sterren. Oh. Ja, so hierdie, die afgelopen tijd,
in space was belaglik geweest. So ek weet nie hoe baie julle dit volg nie. In die ruimte, ons moet Afrikaans probeer. In die ruimte. So, ons het op die vorige episode daar gepraat, die USA het een rover op Mars geland. Ja. Of een lander is eindelijk een rover. Nie, wat ja. En China het nou een op die maan geland met een rover. Ja. New Horizons, die so basically wat jy sê is nou gaan ons weet wat so aan die ander kant van die maan. Of ons het 'n goeie idee, man, nou gaan dit net beter of, maak, ja. Of ons gaan actually weet of Amerika actually 'n vlag geplant het op die maan. Ja, alles ja. Okay. Hashtag conspiracy. In New Horizons, ek weet nie of jy, so 3 jaar terug het daar is 'n ruimtetuig verby Pluto gevlieg wat die baie nice foto's geneem het. So julle weet van hom. Ja, nee. Wat dan my meer. Wat ja, whatever hashtag Red Pluto. Hy is nou 'n dwarf planet. Hy is kind of 'n planeet. Alle hou nie van daai woord nie, okay. So small is planet. Wow. Maar anyway, daai selfde ruimtetuig het nou alle net sy koers bietjie ge-adjust nadat hy by Pluto is. Ja. Toe hy nog vir hoeveel biljoen myl aangegaan en nou verby nog 'n body wat in die solar system is ja. Gegaan en foto's geneem. So dis pretty insane. Hulle okay. Dis soos 4 biljoen myl van die aarde af. Bietjie ver. Dis kok ver. Ja. Dis nie maar ek het gesien hulle het nou sit hom bietjie op top this month of iets in daai lyn. Yes. Maar ek het actually 'n ding gesien wat hulle die Hubble teleskoop mos omgedraai het om te kyk soos hoe gaan hulle dit meet as jy want soos hy het soos infrared gebruik om te kyk hoe lyk die signatures van die aarde. Yes. En toe draai hulle hom weer terug. Toe scan hy weer om te gaan kyk of hy en ek dink hulle het so 7 planete gekry wat hulle gesien het. Okay, dalk is moontlike plantlewe op hier. Ja, dis die tegnologie is insane. Dus daar's nou 'n nuwe satellite ook op met 'n sensors en al die goeders. Om het 'n cooler naam as Hubble. Ek weet nie Hubble is pretty cool though. Is dit? Ja, dis na iemand vernoem. Dis die volgende wat Hubble gaan replace is die James Webb teleskoop. So hulle is groot op die mense se name. Dus so wat moet jy actually nou doen om jou naam te kry as 'n onmenslik slim is? Ja. En actually in daai bedryf werk. Stephen Hawking nie 'n teleskoop gekry nie. Well, hy kan dalk onthou dis sy sal kan sy rolstoel opstuur en dan sê die Stephen Hawking teleskoop. Hulle kan skorrels aan sy wiele sit en dan van yeah. Alles shit kan opvang, jy weet. Ja, hy was 'n goeie rolmodel. anyways, ja. Yeah. Virgin Atlantic het hulle eerste vliegtuig golf in space gesit. O ja, dis die ding wat hulle wil passenger flights mee doen. Yes, dis insane. Ja. Of passasiers. Check hoe cool is dit. Soos jou GoPro kan nie dit doen nie. Ja, nee, nee. Maar hoe lyk die ding, actually? Soos, ja, dis hoe ja, ek weet die Richard Branson lyk. Ek wil weet hoe die actual is dit net ek of lyk hy soos een villain in soos een 007 movie? Ja, hy sal dit kan afpoel. Ek dink Elon Musk lyk meer soos dit. Ja, maar ek gaan nooit een Suid-Afrikaner wil hee, as wil hy nie. Nee, maar soos letterlijk wat gaan hy wees racist? So, soos hy is dit wat hy gaan doen? Maar letterlijk elke Suid-Afrikaner in gebruik movie is die star a bad guy. Ja. Soos even op Uncharted 4, hier is Suid-Afrikaner. Ja, dit is nogal cool al Suid-Afrikaner. Wat het ons gedoen in die verlede, wat het kon fucking oorsaak? Veroorzaak. Krijg ons een prankje van die Virgin Atlantic se flight. Ek wil sien hoe like, die vliegtuig actually like. Ah, is dit hoe die actual ding gelijk is? Soos die. Jo, nice. Like fucking pretty. This is actually cool. Episode 1, try 2. Ja, ons het laatst probeer doen en ons het altijd gebabbeleer. Ja, dat was niet een goeie tijd. Ek het erg gebabbeleer. Ek denk Christian was eruit geweest. Toen zie jullie het show net van. Ja, want soos die hele concept is ons drink terwijl ons keier. So, en ek was net soos, ek kan nie drink, ek is op. En toe was het net soos baie shit. En dan praat die man, het soos, en dit was soos episode waar ons voorbereid het. So, ons het soos, notes gehad, ons gaan oor hierdie praat, die praat, en toe het soos, 10 minuten, toe soos die hier alles gepraat, en soos, ons gaan nie nou hierdie doen nie. Ja, dit was nie een goeie tyd gewees, he. Ja, en dis ook om ons hierdie episode een maand later doen as het ons wou. Ons te gas. Ons sê jy nie te lang jou as jy buiten wil gaan kers van die mense nie. Eerste remarkable gas. Hoor hierdie nou? Nou, terwijl jy so van jouself bereik, wat doen jy, John Carl? Vertel ons bykie. Ja, vertel ons wat jy doen. Ek is
Net een nice persoon, dat is wat ek doen. Oh, wow. Wow. Dus, wow. Ja, alsjeblieft. Fantastisch. Klap uit, fantastisch. Golfklap, golfklap. Ja, ek is eindelijk een fairly groot asshole. Ja, jy is een douchebag, maar dat is kom ons lief as vir jou. Ek doen virtual reality development. Oh. Klink. So jy kan my wildste drome waar maak. Ek kan, ek kan. As jy kan, maar jy gaan nie. Jy wil nie aan dit raak nie. As jy die Turbo Squid human models gaan kyk, dan kan ek jou... Het jy dit al gesien, Chris? Nee, gooi hom, gooi hom daar. Ons praat alweer oor porn, maar... gaan ons hier in die show notes kan sit? Ek moet hulle eintlik nie bemaak nie, hulle is competitie. Ja, ja. Eintlik nie. Ja, oké, so dis a 3D model, holy... $880 kost op special. Ja, op special price. En sy is knock, sy is knock. Holy shit, so jy kan daar in VR sit en dan kan jy plukkie vang. Basically, ja. Maar what? Wat, okay, wat hulle eindelijk hierdie model voor gebruik is vir, ek dink hulle het sy advertisement in die description. O, soos hulle maak ads dan weer. Ja, so hulle sit vir al kleren aan, probably dan. Ja, okay. Ja. Weer. Maar hulle het al kool gemaakt vir een rede. Maar gaan naar die facial expressions? Goeie, fuck. Ja, dat is insane, dat is mal. Cool. Ja, jy sal nie... Yes. Hulle het actually nog eens interessant... As jy dit in een ad sien, jy sal not a folk denk, dus... Wel, dit lyk CGI erig, nee, maar... Nee, maar wat hulle actually nou gedoen het is... Hulle het 3D model gecreëerd om soos pedophiles in goed te vang. Holy what? So basically wat hulle doen is, hulle het soos een klein dochterkie gemaakt... Soos Vietnamese dochterkie of ietsie. Ja. Want om in die country soos baie poverty en goed het dan soos target. Ja, baie hier met trafficking en soos goed. Baie die land. Dan sê hulle ook, okay, hoorie, ek betaal jou X bedrag. Of doen dit en dit en dit en dit. So obviously doen hulle het om soos. So wat hulle gedoen het. Maar meantime is het soos 10 mense wat achter die camera is. Wat net basically alles program op die spot. En hulle het, ek dink, die prosecution, hulle het al in 'n jaar se tyd oor die 200.000 mense geprosecute. So, dit is nogals als intent. Ek het net van myself. Wat is hy bra wat die HTTPS die is? Dit is Shuttleworth. Ja, ek dink so. Wat het ooit gebeur met hom? Ek dink nie. HTTPS. Hy het moest die S, die secure moest gedoen. Ja, nee, maar hy het thought hy gedoen. Dit is ouwens wat hulle is een van die ouwens wat het gedoen het. Ek weet nie of hy soos die original pioneer was van dit nie. Kom eens kyk op sy Wikipedia page. Hy is nog steeds baie rijk. Ja, want Wikipedia is nie, super reliable. 160 miljoen in 2015. Wat sy net woord? Baie. Sele, 160 miljoen euro? Pond. Ja. Nice. Ja, dat is baie geld. Die Suid-Afrikaanse Reservebank, denk ek, het nog steeds van sy geld. Is het? Ja. Wat alleen wil dat gaan nie? Ja. So, basically, ons het twee is baie succes. Oké, okay, wel, jy kan seker Charlize Theron ook. Ja, okay, maar kyk net gauw, was hy die pioneer geweest van HTTPS? Of? Ek denk, soos sy maatskapie doen, soos hulle specialiseer in dit. Ek weet nie of hulle soos dit die uitvinders was daarvan nie, as jy dit so kan stel. Hy het die funding gedoen vir die development van Ubuntu. O ja, hy het Ubuntu, ja. Linux is. Maar hy thought this te have at hy thought hy, of ek weet nie hoe die volk spreek met dit uit nie, maar hy het dit ook begin of iets in die lijn. Daar is nog al een paar succesvolle Suid-Afrikaners. Soos Elon Musk, ek dink jy, hy sien homself in Suid-Afrikaner nie. Ja, maar hy het uit een Suid-Afrikaans accent. So, ja, maar ook nie eind, dis is... Ja, dis is een in-between, ja. Ek dink hy is net so socially awkward, dat hy so oorkom. Ja. Soos meeste Suid-Afrikaners. Hulle was in Boys High hoorskool. Hulle het hom so erg geboelie, hy het Canada toegedruk. Ja. Wat noem is hy ding van, jy het nie het gender nie? Jy is, wat noem is hulle dit? Ek sien nou op, baie soos size, en vir hulle, okay, wat is jou sex? Dan is het soos male, female, en dan... Is non-binary. Ja, non-binary, hy seker soos non-binary in verband met sy... Hulle refer mos aan hulle, of hulle sê mos vir hulle self, soos they and them. Ja. Hulle en staff, I don't know. Z, soos X, E. Ja, Z. Dat is soos het elf official... Het ding was meer as dit door, dit is in die 70. Hoeveel denk jy dit is dan? Dat is soos...
Ja, want dit is goed wat naderhand nie is. Want hy hulle die daad toe dan net soos twee genders was. Sy preach for me members. Soos, maar ek voel dis net 'n verskoning om offended te raak oor iets. As iemand vir jou sê, o, as jy non-binary, dan is dit nie ek wat ook al daai woord is. Dis hoe dat ons in a kultuur... 63 genders. Soos, hoe ek het sien, die mense kan wees wie hulle wil wees, en dink van hulle self wat hulle wil, maar hulle kan nie op jou afdoen om hulle nee, maar, iets te noem, wat jy nie eers die naam van weet nie. Nee, maar as jy nou gaan kyk, want toe, wat is die ouse naam, ek dink sy naam is Patrick iets, maar toe praat hy op 'n show... Jordan Peterson. Ja, dis hy. Ja. En toe praat hy van... maar daar was 'n ander ou, hy was op die ou se show, maar dit is ook soos Trump like hierdie news show, ek is nie seker wat dit is nie, maar dit sê net vir die vrou ook, Fox and Friends, is het nie? Maar soos die ou het letterlijk opgekom en hy is a gender specialist. It's soos, ek voel dit soos die most made up ding ooit. Toe sê die ou vir hom, okay, so hoe werk dit? Sê die ou net vir hom, okay, wat jy voel in jou hart, dit is wat jy is. Toe sê vir hom, okay, so... Sorry. Jou okay is het okay Google geactivate nou net. Toe sê net vir hom, okay, so kan ek sê ek is swart. Toe sê hy soos... Nee, jy mag dit nie. Jy mag dit, dit is ridiculous. Toe sê dit soos nie, maar as ek mos voel ek is swart, dan is ek swart. Toe kom aan 'n baie huge ding in Amerika wat mense soos sê, okay... Hulle is soos, hulle voel hulle is ander ras, hulle voel hulle is disabled. Dit is verskriklike baie weird goed wat hulle net vorentoe gekom en gesê, ek is dit. Dis insane. Ek soos, waantoe is dit op pad? Dis soos, maar ek dink ons soos, is in 'n kultuur wat almal voel hulle kan offended raak deur enig iets wat iemand sê. Soos, die is van die stand-up comic wat hulle van die stage af gejaag. Ja, comedians kan nie eers meer radig sê wat hulle wil nie, hoor dat iemand in die gehoor offended gaan raak. Nee, maar die ding is, as jy kyk soos wat hulle gesê het, waar jy net gaan lei, as jy purely based op hoe jy voel, dit is wat jy is, niemand mag enig iets vir jou sê nie, toe maak hulle die statement en sê, okay, sê nou net iemand sê, soos underage drinking, ek voel soos an adult. So, wat kan hulle dan doen? Want dat jy is ons nou adult, so jy mag underage drinking doen. Dit is fine. So, ja, ek dink jou bier is koud. Hy is effens koud. Oh, af wat hy nou. Welkom by die bier hier. Ons is probeer. Ons drink nou a Jack Black's. Christian doen, hy drink. Ek so 'n bietjie voor op die wa. Dis 'n Keller Pils. Ek weet nie, hy lyk so. Ek het geen idee hoe hy smaak nie. Ons kyk waar hy gebrou word. Dit is nie original Jack Black. Wel, dis hulle wat het maak. Dis nie, well, ja, ek hoor wat jy sê. Nee, ek dink nie, dis original nie. Ek moet sê, hulle is sterk op my top 5. Hulle is actually in die Kaap, unlike die ander imposters wat ons nou gedrink het, Stellenbrau, wat van Namibia afkom, wat claim hulle kom van Stellenbosch af. Staan boop die borrel, wat gaan aan Stellenbrau? Wie is julle? Ek dink... Kom op die podcast en verduidelik julle self. Hulle kan moontlik dalk, die mense wat het begin het, kan dalk van Stellenbosch al wees. Dit is dalk net goedkoper om dit in Namibia te brou. Soos hulle gebruik dalk Windhoek's brewery. Kan dalk wees. Baie moontlik. Ons kan hierdie navors. Of kan ons. Dalk, ek weet nie hoe baie inligting hiervan is op die internet nie. Ek gaan julle verlaat, of my vrou my nie bliksem nie. Ja, ons sal daai inlos. Oh, Christian, nou baie van hierdie bier hoor gelei. Oh, yes. Dis so lekker, sponsor ons asseblief, Jack Black. Wat sê, baie dankie, John Kaal. Ons waardeer dat jy ons kom deel. Ja, dankie. Jy het goeie 20 minute gepraat. Druk om en trek. Druk en trek. druk om af en trek. Ondertoe. Jy moet afdruk. Okay, nie so ver nie. Okay, plak. Asai. Dis wat sy gesê het. Okay, so staan hem raus op website, kom kyk. First Craft Brewery to set up shop in Historic Stellenbosch. So hulle is vandaar. Ja, hulle is vandaar. Okay, so hulle moet dan net die Namibiese... Ja, hulle maak het seker dan net daar so, ja. Okay, ons trek alles terug wat ons gesê het. Sponsor ons nog steeds. Kyk, hulle hoofkantoor is in Stellenbosch. Yes. Maar...
duidelijk word hulle nie daar gebottel nie. Hoe interessant is dit nou vir jou? Het jy Jack Black se YouTube channel gesien? Jablinski. Jablinski. Ek het sy eerste video gesien wat hy soos gepraat het oor hoe hy die hoogste subscribe wil word en basis dit gemeem het. Okay, dis nogal pretty cool. Hy het massive gegroei. Ja. Soos in... Kom ons kyk. Daar was twee ese. 2.6 miljoen subs. Nee. Yes, okay, en hy twee video's. Hy het 6 daar terug, of 7 daar terug die eerste video opgesit. Ja. Dis vinniger as wat Jake Paul gegroei het, enige van daai ouens. Ja. En hulle het vinnig gegroei. Maar kom ek sê, hy is 'n celebrity, so ja. Technisch is het, sy following is al reeds groot. Ja, maar soos hierdie is die type celebrity wat ek op YouTube wil hê. Ja. Nie Will Smith nie. Ja. Ooh, that's hot. That's hot. Check hoe cool sy die video. Hails to the yells. We did it. Oh my god. 1 week, 1 billion subscribers. That is more than PewDiePuss, T-Pain's, PewDiePuss. Will Smith combined. Well, mission accomplished. Mic drop. Peace out. We only got 1 million subscribers. Funny you should say that. We're just getting started. You thought we was done? We're just getting started. There will be many more Jablinski game posts next year. Love you guys. Thanks for the support. Ja, it's fucking cool. Ek dink soos baie van celebrities en sulke goeters, hulle probeer YouTube nou te gebruik as 'n platform om hulle eie ding te doen. Yes. In plaas van dat hulle na studios toe moet gaan. Ja, dis. En soos ek bedoel, ek is redelik 'n fan van Will Smith en movies. Hy het bietjie vir my baie cringe, geword op YouTube nou. Maar sy vlogs en goeters is nie bad nie, soos hy dit op 'n ander level gedoen. Dus... Ja, kyk, die kwaliteit is daaroor dat hy fok baie geld het om dit te kan doen. Hier is 'n lekker bier. Soos, ek voel dit is half te maklik vir hulle. Ja, maar dis te maklik, maar hulle het ook al vir dit gewerk. Ja, soos van waar hulle kom. Yes. Maar dan denk jy, soos, moet YouTube net 'n plek wees vir creators wat nie klaar famous is nie, ja, en wat is ook weer famous moeilik, geraak het op die platform, of, want baie van YouTube soos, gaan na die koöperatieve wereld toe, ek meen, check vir T-series, want dit is currently, het is eindelijk een corporation. Ja, soos hulle, ek voel hulle moet onder diezelfde categorie val as enema YouTube music, daai, wat dit is nie eindelijk soos YouTube channel soos PewDiePie of wie ook al nie. Ja, hulle moet nie eindelijk kan compete teen gewone creators nie. Yes, ja, want dis... Wel, ek... Compete hulle actually met PewDiePie? Ja, dit het eindelijk soos een meme geraak. Ek weet nie of hulle rarig compete nie. Ek denk nie dat maak enigszins vir hom saak wat hulle bereik op jou en op die dag nie. En flip en gegroei nou. Soos... Kijk bietjie wat die nommers nou is. Ja, daar is hy. Shit, hulle is soos nek en nek nou. Ja, nee, nee, nie radig nie. 1.2 miljoen verskil. Nee, 1 miljoen. 1 miljoen. So hy bly die hele net soos voor. Ja, maar soos checkie die video views, nee. Hulle het 57, amper 58 miljoen views. Ja. PewDiePie het 19. Amper 20 biljoen. Ja. Dit wys jou soos, daai channel groei, laat het baars. Ja, maar hoeveel video's het hulle op hulle 12.000? Amper 13.000. Amper 13.000. 3700. Is insane. Ja. So, ek denk soos, meestal van hulle video's kry soos 10.000 views omtrent. Of nie, ook meer, soos 100.000. Ja, ek denk hulle kry nie miljoen. Denk jy? Ek denk hulle doen. Kom ons kyk op YouTube. Is 12.980 video's. Smal. Okay, daar is een wat amper 1 miljoen is. Maar kyk soos, in vergelijking met daai is 11 ure terug, nee. En hy het... As PewDiePie video opzet, 11 ure terug... Ja, dit is een 3 miljoen views. Ja. Soos, jy kan eerst die twee rarig compare in term van dit nie.
vergelijk, sorry, Afrikaans. Jammer. Ek vra om verskoning. So sy estimated earnings per maand is tussen $120,000 en $1.9 million. Ek dink hy het meer as genoeg geld. Ja. Maar kyk, die probleem is, meestal van sy video's word gekopy right strike en ja, shit. Ja, maar check die series in. Estimated is tussen $740,000 en $11.4 million. Maar dis, ek dink die, ja. Die verskil. Dis oor dat hulle nie gestraik word nie, ja, want dis, ja. Hulle eie content. Of, ja. Ja, dis content wat nie gestraik kan word nie. Ek dink YouTube's systeem wat hulle gebruik is totaal en al corrupt. Want enig iemand kan na video toe gaan en sê oor die... Ek kan nou een video copyright strike, ja, wat niks met my te doen het. Yes. Dis pretty belaglik. En YouTube vra nie vraag daaroor nie, hulle sal net die video af. Een goeie video wat het verduidelik, terwijl ons al praat, is een van Gus Johnson. O ja, ek het hom al gesien. Ek sal hom in die show notes sit, ja, dan kan julle check. Anyway, kyk sy channel, hy is ja, fucking hilarious. Dis een goeie YouTuber, hy. Dis hy is rarig brilliant. Sy Harry Potter video's is met die beste van J.K. Rowling. Dis kyk asseblief sy channel. Ja. Hy gee nogals een goeie verduideliking op oor wat aangaan. Yes. En dis belaglik, want jy kan een cover op jou akoestiek gitaar doen van Despacito en die Warner Brothers of wie ook al dit besit. Kan het claim as hulle eie. En dan vat hulle die video bly op. Ja, en dan vat hulle die views, die maar hulle kry al die geld, ja, van al die ads. Wat pretty insane is, want ja, soos, ek weet met van PewDiePie se video's dat hy soos 'n 3 sekonde klip ingesit van 'n video en dan copyright strike hulle die hele video. Ja. So van die 10 miljoen views wat hy kry hulle al die ad revenue vir 10 sekondes goed van hulle. Alexa, this is so sad. Play Despacito. Ons gaan ook gestraai word. Wel, hierdie episode is nie meer op Spotify nie. Hulle kan nie ons taal verstaan nie. Dus ja, kom ons het probeer Afrikaans sê as moontlik, ja, so dat hulle ja, niks kan doen teen ons nie. Asseblief, Jack Blacks, sponsor ons. Daar is nie een S op die einde nie. Daar is, Jack Blacks. Wat? Ja, dis 'n komma S. Is dit 'n fake hierdie? Nee. Oké. Okay. Dis 'n real. Daar staan Jack Black Beer. Ek het rarig nie geweet is. Imagine as dit actually Jack Black is wat die company begin het. Ek glo nie dit is nie, maar dit sou snaaks gewees het. So, vir 'n paar maande terug, het daar op Reddit 'n video geleak van 'n Harry Potter game. Ek weet nie of jy dit gesien het nie. Dit het nogals mal cool gelyk. RPG tipe, ja, ja, MMO. En die video was van YouTube afgehaal. Yes. So ek glo nie ons gaan dit kan link in die show notes nie. Maar die ou wat die post gemaak het, ook sy account gedelete. Ja, dit lyk of het nogal pretty cool kan wees, die bietjie wat geleak is. Ja, daar is, ek weet nie of, is hy nog, oe, dis op Vimeo. Interessant. Kan nie daar copyright strike nie, maar right. Yes, oké, okay, is die rechte video. Is die rechte video. Dis met 'n artable afgeneem, maar ons sal het in een way insit. Ja. Dat julle kan sien hoe cool lyk dit. Soos dit, ek dink dit gaan pretty goed wees. Ja. Character creator, wat jy het. So jy gaan nie Harry Potter self speel nie. Jy gaan jou eie mannetjie wees of vroukie. Jy kan jouself vir hom haar dit. They, them. Maar dit lyk asof dit redelik goed is. Ek kan nie dink dat die footage wat hier gewys word nie soos real is nie. O nee, dis nie deur iemand gekreëer ja, vir 'n fan-made. Ja, dit kan nie soos 'n fake ding wees nie. Want Warner Brothers het daai video redelik vinnig afgehaal ja, van YouTube af. Yes. So ek neem aan, dit was 'n non-intentional leak gewees wat hulle nie kon stop nie. Yes. Yes, dis mal. Dit lyk brilliant. Ja. Ek weet nie of van ons luisteraars Harry Potter fans is nie, maar... As julle is, die paar ja, wat daar is van julle, dink julle is die moeite werd. Ja, is fantastisch. Is great. Het lyk asof dit bevolk cool gaan wees. Nieuwe Aladdin. Ja. So wat hy foto eindelijk kry wat Will Smith is yeah, op is. Want ons het nou van Will Smith gepraat. Apparently gaan hy in die movie blou wees. Gaan hy? Ja, hy het gesê in 'n tweet dat hy blou gaan wees. O. Maar ek kan nie dink dat dit enigszins... Soos daar's net een ou wat die genie kan speel. Yep. En dit is... fuck. Kan nie eers sy naam onthou nie.
Ek sien hom voor my, maar ek... wat sy naam? Oh, Robin Williams, daar is hy. Yo. Fucking gly sy naam uit my geheue uit. ja, so, daar was, hier is soos op Entertainment Weekly's magazine cover gewees, tydskrif voorblad. Het sal ook help as ek die coaster actually gebruik. Ja, dat is ook om my daar is. Shit. Hier, hoe lang is die link? Langer as my lewe. Fucking R.I.P. ja, so, apparently gaan hy blou wees in die fliek. Maar hy is nog opreden die zwart op hierdie image. Wat, dis waar? ja, dis waar. Maar ek kan nie denk dit gaan enigszins goed wees nie. Dat is niks wat vir my dit sê nie. Sy hand is bietjie blauw. Hy het een smurf gevondel. o, genade. Maar, jy het al hele ding gesien van die Oscars. O, met Kevin Hart. Met Kevin Hart. Ja. Hy het mos ook iets getweet terug van... Die hele ruk terug was een paar homophobic tweet. Dus, ja. Wat hy soos gesê het, hy was sy kind slaan of iets, en hy terugkom met die huis en hy sê hy is gay. Ja, en... Dit was duidelijk een joke. Ja, dus... Ja, dus en nou wil hulle nie meer met die Oscars huis nie. En soveel mense het nou al neergesê vir hulle, na dit. Was het? Ja. Ek denk nog steeds nie dat het al huis nie. Wow. Huis nie. Shit. Het jy die ding van Netflix gesien? Die Black Mirror episode wat nou uit is? O, die... is het een Create Your Own Adventure? Ja, so die story speel af en dan stop hy op een stuk, dan kan jy kies. Wat? Gaan hy dit doen of gaan hy dit doen? Ja. En as jy Black Mirror ken, hulle episodes is fucking ja, ja. Dit is soos in proper mindfuck video's. Ja. Of nie video's, nie series. Ja. So, hierdie is absoluut insane, en so wat ons nou hier sien, is meer as 5 uur is footage, wat jy kan, so jy kan multiple endings kry vir diezelfde story. Ja, ek sal dit definitief moet doen. Dit is insane. Dit is pretty cool. Dit was een nieuwe foto van Jasmine. Dit is die bad nie. Ja, ek meen... Dit is net Will Smith wat het weird gemaakt. Ja, maar ek kan ook nie dink, ek weet nie, totdat ek het trailer sien van waar hy actually iets sê, gaan dit nie vir my enigszins saak maak, of hierdie fliek bestaan nie. Vryflee lamp, kom hy daaruit, ooh, that's hot, ooh, that's hot, Marcus Brownlee, Mark Ass Brownlee, Ass Brownlee, Fortnite. Yes. Vir die wat julle nie weet nie, ons reference die YouTube Rewind, dit is so, so cringe. Ja. En PewDiePie is briljant. Dit is so goed, ja. Dink jy rarig, dat is nodig vir nog een John Wick movie? Ek weet nie, die tweede een was al klaf my bietjie af. Ja, die tweede een was soos, alright, die eerste een was fucking cool. Ja. Maar ek weet nie, dalk is die derde een heel Barry speel aan, so. Ja. Ek weet nie of dit enigszins beter maak nie, maar... Gepraat van tweede movies, wat een disappointment is, ja. Het jy al Equalizer 2 gekyk? Nee. So die eerste een is maar so die swart bra, wat maar die meisiekie kry wat gemoer is, die rapimp. O ja. En dan rette al, of hy maak allemaal dood. Goeie movie review vir my, of dan ja, ook zo. Goeie, great. Sy. Nou die tweede een gaan, zelfde ou, maar het is nou weer een ander story. Maar die eerste movie was fantastisch, so was rarig great. Tweede een, not so much, ek het al wat in die slaap gerok. En dit is een action movie, so dit is nogal gewoonlik moeilik om te doen. Ja. Weet jy wat sy tweede movie was? Ook een disappointment? Fantastic Beasts and How I Met Your Mother. Fantastic Beasts and How I Met Your Mother. Oké, ek was probeer dat nu, ja. Fantastic Beasts and Where to Find Them. Was die tweede in bed? Dit was below par geweest in my opinie. Ek het nog nie gekyk nie. Kijk, ja, ek weet nie. Dit was goed wat daarin gebeur het, wat soos... ek weet, soos was hulle... Was dit rarig nodig? En soos Dumbledore, wat baie jonk is. En hulle en het al probeer... 10 jaar later is hy stok uit hulle het gesuggest, hy is een homoseksuele persoon. Maar dit was nou weer J.K. Rowling. Ek rarig kyk Gus Johnson's video van J.K. Rowling. Ja. Ek sal hom in die show notes sit, dis amazing. En het gaan precies nou daar, sy verander die characters na die tyd... Ja, so erg, soos goed wat, soos... Net om by vandagse tyd te pas. Ja. Want die boeke is 20 jaar terug geskryf. Ja.
Hoekom kan hulle nie net wees as wat hulle is nie, was nie? You read my book? Yeah, why? Hey, you know Hagrid? Yeah. He's actually transgender. What? Yeah, he used to go by Hagrid, but now he's transgender. He used to be called Hagrid. Okay. Hermione's in a wheelchair. What did you say? Hermione Granger? Yeah, she's actually in a wheelchair the whole time. No, she wasn't. I remember multiple scenes where she was running around and you never mentioned a wheelchair once. Well, I just forgot to write it down, but I meant it in my heart. How could you forget a detail like that? Hey, don't blame me. Do you even know how many things I had to remember for those books? Like, even, like, you know how many spells I had to write? Like, so many. I can't remember everything. I don't know. Ron was actually black. You said he had red hair. Harry Potter had Down syndrome. What? What does that even mean? Professor Snape was a single mother. All right, stop. Stop. Why are you doing this? Doing what? Listen, it would be fine if the characters were like this originally, but it seems like you're changing them after the fact, so you could seem more inclusive and get good press. Right, yeah. Okay, I'm sorry, I'll stop. Okay. Thank you. Wait, just one more thing? What is it? Guess which character's actually gay. What? Dumbledore. I said, guess which character's actually gay. I don't know, all of them? all of them. Dit is so goed, sy video's is flippin' great. Dat is een ding wat ek gesien het, soos wat hulle sê, soos Harry Potter is eindelijk soos ou dude gewees wat de crack addict was. Of nie soos Harry Potter zelf nie, maar soos Dumbledore was een crack addict en hy het soos al die kinders gekry om soos gehoek te raak en crack en shit. En dan sien jy net soos, ek dink was een video iwer, soos try dit goed te Google, ek weet nie, maybe is dat sweet. Jy Detective Pikachu se trailer gesien? O ja, van Ryan Reynolds. Dit lyk, ek was in die begin soos, live ja, action, ek dink dit gaan goed wees. Ek dink dit gaan great wees, want ek dink hy behoort 'n redelike groot invloed te hê op hoe die movie speel. Ja. So, ek glo dit gaan pretty good wees. Ja, dankie dat julle geluister het. Ja, baie dankie. Hopelik is hierdie die eerste officiële episode van die bier hier. Ek glo dit sal wees. Ons gaan probeer om dit weekliks te doen. Ja. Ons sal sien hoe werk dit uit. Ja, ons sal sien op watse dag ons het precies. Ek dink... Yes. Ons sal 10:10 op 'n vrydag aand, miskien op 'n saterdag record. Ja, en dan dit in die week. Deur die sondag edit of so, maak dit hang af hoe lang die episode is en dan deur die week uitsit wanneer ons ook al kans kry. Goeie naand. As jy dit gelike het, subscribe en stuur dit vir al die mense. Dat is hy. Tot ziens. Sponsor ons. Jack Black. Asseblief, Red Rock.